just the wiggle of the lineouts. They seem to stop the ball really well. Do you have any plans to kind of improve that? Yeah, I must say, I think they did a very good job last weekend to stopping the Moles. We know they're a side that haven't conceded any penalty tries against them or penalty Moles against them. So, yeah, for us, probably just the same. Work what works for us. Try to do it better. On the other side, you know they're well, so there must be different plans. So, hopefully, this weekend we can catch him out of one of these surprising. Sorry, just a breakdown as well. But I want to talk about how you guys have been there. Yes, I must say, I think they did a really good job to put Faf and Grant under pressure. I think it's our fourth responsibility to sort that out for them. But we did work hard this week on it, and hopefully we can give them cleaner ball this weekend. Ja, ek dink soos Damien gesê het, ek dink elke ou se doel is anderste, doelwit in die lewe is anderste. Ek dink jy sal as hy, ek dink jy vat dit maar jaar vir jaar. Ek dink ons is nie regtig onder druk met daai goed nie. Ek dink jy vat dit maar persoonlik soos jy is, en as jy lyf dit kan hou dan en jy geniet dit nog, dan moet jy dit doen. As jy voel jy hardloop nog voor in die fiksheid soos Damien sê, dan staan jy 'n groot kans om in die span te wees. En ek dink as jy kan speel tot jy gekies word en jy voel jy word 'n bietjie ouer, dan ek dink dit is 'n goeie punt om te besluit. Jy gaan dit nou opgee. Maar soos hy gesê het, net my persoonlike wil, ek dink dit sal lekker wees om 3 World Cups te speel. En ja, ek dink die belangrikste is jy moet dit net geniet as jy is, want dit kan so vinnig weggevat word. Maar ja, vir my persoonlik, maar vat elke jaar tot dit kom en dan verder. Ja, ek sien ek het so met gepraat van die hertiek. So, ja, dit sal wonderlik is. Dan het die keerlang met die lijmstone en die naad en die tweede helft die hele die in die lijmstone en die hele die oorlog te krijg en hoe voel dat die dit in die lijmstone verkoop het en ja, ek moet sê, ek dink ons het 'n goeie plan gehad. Eerste helft het ons 'n goeie plan gehad en toe erg hier opkom, toe het ons 'n ander plan gehad en ek dink dit het gewerk. Ek dink ons weet hulle is goeie, hulle is een van die beste spanne in die wêreld in lynstaande contesting en goeie, so jy moet lekker planne hê teen hulle en ek dink die belangrikste is vir ons is net om op dieselfde page te wees, op dieselfde bladsy te wees. Elkeen weet wat is sy werk en dan hopelik sal dit goed gaan met ons. En die volgende met die feit dat jy daar werk en ons het gewonder dat goed was span saam berei. Dan was daar ding van een man so vir jy wel Ja, yes, ek moet sê, ek dink jy kan nie sê die, ek dink jy kan sê die monkey of the backie, want ek dink Sondag toe hulle opstaan was hulle bietjie seer geweest. Ek dink hulle is seer geweest en ek dink presies hoe ons gevoel het na die World Cup toe ons hulle gespeel het. En Sisela as die eerste game British en Irish Lions, ons het verloor, ons weet presies hoe dit voel. So hopelik hierdie week en ek glo die ouens is in dieselfde bootjie as wat ons laas week gewees het. En almal is lyk honger, almal lyk lus en almal lyk vars en ja, hopelik kan ons net dieselfde positiwiteit uit die game kry wat ons laas week gekry het. Jy is 'n toeskouer van ons kant. Ja. Soos met jou gedagtes dan maar as 'n plek gemaak vir die Wolfsport Ja, kreilik hoendervleis as jy af om praat, want sulke goed wat ek voel het, al die harde werk en goeders wat jy deur die week in sit, wat uitkom, met Daan wat harde werk deur ons sit, en
dit is net amazing as jy daai vrugte pluk op die einde van die dag. Ja, ek dink Rassie is hy's net 'n amazing coach. Ek dink David sal dieselfde sê. Ek dink hy gaan altyd in met 'n plan en die lekker ding is almal koop in daai plan. Niemand bevraagteken nie, niemand vra nie en ons steek oor die plan en dan sal alles goed gaan. In the context of the season ahead, how important is that it become I mean, Saturday is going to be very important to how we want to go forward. And it'll obviously give us a lot of confidence going into Portugal next week and then the Rugby Championship afterwards. So, like Franco just said now, I think they're going to come out firing on Saturday. And I think they're going to try a bit more things to be a bit more expansive. So I think we kept them quite short on this past week in Pretoria. So I think they might go a bit more expansive and throw the ball around a bit. I think they really want to get one more win in South Africa like they did in 2016. We've had a great week of training. And I know the boys are looking forward to Saturday again. And I know the boys are desperate to have another win. Awesome. Thank you, guys.